Okay, moet nog nie draai nie. Gaan nog regtig aan. Gaan nog aan. Gaan nog aan. Ek gaan net gou ietsie wys. Okay, trek hier net 'n bietjie op, net bietjie. Okay, rol nou. Jy moet hom kwai rol. Ek kyk kom. Vlieg regtig op. So, nog hier radder. Thank you.